Het is heerlijk om so saam te wees op hierdie prachtige zondagochtend wat die Heere ook vir ons gegee het. Mag ons ook vir onszelf daarin verheug en bly wees saam met die heerlijke orrelspel en sommer net die vreugde om op hierdie ochtend weer so by mekaar te wees. Een speciale woord van welkom aan onze twee doopelinge en hulle ouers, Tenis en Liesel Swanepoel en hulle hele familie wat hier so is. Het is heerlijk om julle allemaal hier so te zien en ons sien uit daarna om ook die doop samen met julle te beleef en ook als gemeente getuies van die doop te wees. Geliefdes, dit is die tweede zondag van Advent. Daarom is die thema van vanoggend een voorspoedige nieuwe jaar dalk nie rarig so vroeg nie. Want julle sal dalk dink, dis ons nou eers 1 januari tyd om te sê voorspoedige nieuwe jaar, maar die kerkjaar het verlede sondag al begin, met eerste advent sondag, die tyd waarin ons in afwachting dink aan Jesus se eerste koms, maar ook in afwachting is op sy tweede koms. En daarom vier ons ook advent en steek ons die kersen aan, vandag die tweede kers, die eerste kers se thema is hoop en die tweede kers se thema is vrede. En ek hoop julle gaan ook vandag in die woordverkondiging iets van die hoop en die vrede wat God wil bring, hoor. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en van sy Seun Jesus Christus wat gekom het, wat nou hier is en wat weer gaan kom en van die Heilige Gees wat ook in Advent tyd God se hoop, God se vrede, sy vreugde en liefde in ons harte wil laat leef. Amen. Kom ons antwoord op Godse groet as ons saam sing lied 367 Ere aan God. Kom ons staan en ons loof die Here. Thank you.
Johannes die Doper, Jesus' voorloper, wegbereider, sy prediking het in Judea weer klink. Ons lees die woorde in Matteus 3 as hy sê, iemand roep in die woestijn, maak die pad vir die Here gereed, maak die paaie vir hom regheid. Iemand roep in die woestijn, maak die pad vir die Here gereed, maak die paaie vir hom regheid. Met Jesus' menswording was daar onder die Jode van sy tyd een Messias verwachting, dat God sy Seun gaan stuur om hulle te verlos. Het ons ook vandag nog daardie verwachting, alhoewel Jesus mense word het reeds en onder ons kom woon het, en deur sy Gees altyd by ons is, wat is ons verwachting van die Messias? Lied 358 spreek iets van hierdie verwachting as ons sing Welkom o stille nag van vrede, terwyl ons so sit al drie die verse.
Die vraag is of hierdie verwagting wat die Israëlieten gehad het, maar ook hierdie verwagting wat dikwijls in ons harte lewe, of het regtig gebeur het. Wat het gebeur toe Jesus gekom het? Jesaja skryf daaroor. Hy sê die dienaar, dis Jesus, was soos 'n loot wat voor die Here uitspruit, soos 'n plant wat wortels skiet in droë grond. Hy het nie skoonheid of pracht gehad, dat ons na hom sou kyk nie. Nie die voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was verag en deur die mense verstoot. Toch het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Dan die welbekende vers 5. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Johannes skrywe ook in Johannes 1 die volgende woorde: Die ware lig, wat elke mens verlig, was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld het deur hom tot stand gekom, en toch het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en toch het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Sien ons vir Jesus raak, in die wêreld van vandag, wat dikwels so deur mekaar is, sien ons nog die Messias raak, bely ons nog God met ons, elke oomblik van elke dag, hy wat ons wil verlos, wat ons wil bevry, en juis vir ons die nuwe lewe in Christus wil gee. Die woord beloof, vir elkeen wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Elkeen wat in hom glo, kom ons staan nou op en bely ons geloof in die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons doen dit hardop saam. Kom ons staan en ons bely ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Dankie, jy kan maar weer sit. Het is goed om meer dikwels die doop te bedien en ook getuies te wees by die doop van kindertjies. Want dit herinner ons so duidelik aan dit wat God vir ons gedoen het. God het reeds in die Ou Testament 'n ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem dit 'n verbond. En dit is die goeie nuus. Julle nuwe babietjie, al twee van hulle, is deel van daardie volk van God, met wie hy 'n spesiale verhouding wil hê. Die verbond is eintlik 'n soort testament, waarin God 'n erfporsie aan sy kinders bemaak. En hier by die doop, kom bied hy dit vir julle kinders aan. Hy kom sê vir julle kinders, ek wil julle God wees, sal jy my kind wees. Daarom kan ons, elkeen van ons en julle twee kinders, weet dat die Here ook hulle God wil wees. Wat beteken dit?
dat God ons God wil wees. Hy wil jou vader wees, wat vir jou sorg en jou lief het. Hy wil as Jesus Christus jou verlosser, maar ook jou beste vriend wees. En as Heilige Gees wil hy in ons kom woon en ons nieuwe mense maak. Hierdie geskenk kan ons nie verdien nie. Op geen manier kan ons dit verwerf nie. Die sonde veroorsaak dat ons die dood verdien. Maar Jesus, wat die straf vir ons sonde op hom geneem het, deur aan ons plek in die kruis, aan die kruis te sterf, hy gee vir ons die verlossing. Daarom gee hy vir ons die ewige lewe as geskenk. Nou die feit dat klein kindertjies, ook julle twee kindertjies, nog klein is en niks hiervan verstaan nie, is nie 'n probleem nie. Dit sê juis dat nie een van ons, ook nie hulle twee, dit kan verdien nie. Ons kan dit net met open arms ontvang. Ek wil nou vra dat die doopouers na vore kom, as die grootouers wil saamkom, is hulle welkom, en dat die twee kleingoed ook ingebring word. Die twee is wel nie 'n tweeling nie, wat ek net vir julle wys, daar is hy. Hulle is twee boeties, Christian is al gebore in COVID-tyd, en is nog nie gedoop nie, en Marco Tenis is sy jongste boetie. Ons sê vir hulle baie welkom, daar is hy. Julle twee kan net daar so staan, daar is hy. Nou, een van die maniere om te verduidelik wat vanoggend hier gebeur, hier by die doopvont, hier in die kerkgebou, is om te sê, maar dis soos 'n opvoering met verskillende karakters. Die hoofrol word gespeel deur God. Hy is die hoofkarakter, hy neem die initiatief. Hy kom staan hier voor julle kinders met die aanbod en sê, ek wil jou God wees. En hy vra, sal jy my kind wees? Dan natuurlik, die tweede belangrikste mense hier is julle kinders. Julle kinders verstaan nou nog niks van dit wat hier gaan gebeur nie, maar soos hulle groter word, moet julle dit vir hulle verduidelik, totdat hulle op die punt kom, waar hulle dit ook aanvaar en sê, ja Here, ek wil u kind wees. En dan belangrik, dankie dat u al klaar my vader is. Die derde belangrikste persone hier, is julle twee as ouers. Tenis en Liesel. Julle as ouers moet self 'n persoonlike verhouding met die Here hê en dit voor julle kinders leef. Hier by die doop kom wy julle as ouers julle kinders toe aan die Here. Die kerk, ons as gemeente, ons wil julle graag help, maar julle as ouers is die heel belangrikste mense in hierdie twee kinders se geloofsontwikkeling. Julle het die verantwoordelikheid om dit vir hulle te leer, dat hulle die Here sal liefkry. Maar ons as gemeente is ook belangrik. Dis ook omdat so belangrik is dat die doop ook hier in die erediens plaasvind, waar ons as getuies optree, dat julle julle kinders ten doop bring. Ons as gemeente is die familie waarby julle en julle kinders ingetrek word. Ons is julle broers en susters, ook van hierdie twee kleinkindertjies. Ek wil die volgende drie vrae aan julle stel, waarop ek wil hê dat julle opreg sal antwoord. Bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het, en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort, en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Ten tweede, bely julle dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament, wat ook in die artikels van die Christelike geloof vervat is, en in die kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die verlossing is. En ten derde, beloof julle om hierdie kind van wie julle die pa en die ma is, in hierdie leer na die beste van julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is hier op julle antwoord? Kom ons doop hulle. As hy kom staan, so moet net daai kant.
En ons bij Oudboed begin, bring vir Oudboed nader. Ek gaan net een bykie water op jou kop sit. Christian Gerrit Swanepoel, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Marco Tenis Swanepoel, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan net so en dan bid ons saam. Here, baie dankie vir hierdie twee prachtige seuns wat u vir hierdie gesin geskenk het, vir hierdie familie geskenk het, vir Tenis en Liesel geskenk het. Here, ons wil vir Christian en vir Marco vanoggend aan die opdra en bid dat u hulle lewens sal seën, dat u in hulle lewens teenwoordig sal wees. Here, soos wat u was vandag een af en dat u self hulle sal lei op hulle lewenspad. Here, dankie vir die ouers wat u vir hulle gegee het en dat hulle hierdie twee kinders ten doop wil bring en wil sê ons kom wy hulle aan die Here toe en ons wil saam met hulle ook op hierdie pad stap, ook saam met die gemeente. Here, ons bid dat u vir hulle ook sal seën, saam met hulle familie. En dankie dat ons hulle kan verwelkom in hierdie geloofsfamilie waarvan hulle nou deel is. Ons bid u seën op elkeen van hulle. Amen. Was vir jou 'n doopkers? 'N doopkers vir sy boetie. Die gedagte is dat julle elke jaar op hierdie dag ook die kersse sal aansteek en vir hulle sal vertel wat hier gebeur het. As hulle doop verjaarsdag is die 4de Desember. Daar is Marco se doopseel en Christian se doopseel. Daar sê. Dankie. Ek kan maar gaan sit. Geliefdes, terwyl ons so die doopgade geslaan het, kom ons loof nou die God van ons verlange in twee heerlike kersliedere. Lied 354, al vier die verse, en direct daarna lied 353, al drie die verse. Kom ons staan en ons loof die Here. Thank you.
skriflesing vir oggend is Psalm 72, is een van die koningspsalms. Ons is ook in hierdie adventtyd redelik bezig met die psalms, so ook goed om af en toe weer daaroor te preek en daaroor na te dink, hierdie pragtige liedere wat ons in die Bybel het. So kom ons lees het saam, Psalm 72. Van Salomo: O God, gee u beslissings aan die koning, u geregtigheid aan die seun van die koning. Mag hy u volk met geregtigheid oordeel, u magteloses met billikheid. Mag die berge vrede bring vir die volk en die heuwels geregtigheid. Hy sal die magteloses van die volk se regte handhaaf, die kinders van behoeftiges verlos, maar onderdrukkers verpletter. Hulle sal ons vir u ontzag hê solank die son en die maan nog daar is, vir geslagte lank. Mag die koning wees soos reën wat neerdaal op een gesnyde grasveld, soos reënbuie wat die aarde deurweek. In sy tyd sal regverdiges floreer, daar sal vrede in oorvloed wees tot die maan nie meer daar is nie. Mag hy heers van see tot see, van die rivier tot aan die uithoeke van die aarde. Voor hom sal die woestynbewoners kniel en sy vijande sal stof lek. Die konings van Tarsus en die eilande sal belasting betaal. Die konings van Skeba en Seba sal skatplig lewer. Al die konings sal diep voor hom buig, al die nasies sal hom dien. Want hy sal behoeftiges wat om hulp roep uitred, ook magteloses en mense wat nie helpers het nie. Hy sal deernis hê met hulpeloses en behoeftiges, die lewens van behoeftiges sal hy bevry. Van onderdrukking en geweld sal hy hulle lewe vrykoop, hulle bloed sal kosbaar wees in sy oë. Mag hy lank lewe, mense sal vir hom van die goud van Skeba gee, hulle sal voortdurend vir hom bid en hom die hele dag deur seën toewens. Mag die land oortrek wees met graan, die aarde golwend oor die bergtoppe soos die Libanon. Mense in die stede sal in bloei staan soos die plante van die land. Mag sy roem vir altyd duur, sy naam voortleef solank die son bestaan. Mense sal wens dat hulle so geseend is soos hy. Al die nasies sal hom gelukkig noem. Die Here God, die God van Israel, moet geprys word. Hy wat wonders doen, net hy alleen. Sy luisterryke naam moet vir ewig geprys word. Mag sy heerlikheid die hele aarde vul. Amen. Amen. Die gebede van Dawid, seun van Isaï, eindig hier. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u vir ons u woord gegee het, wat ons vanoggend ook weer kan lees en oordink. Here, dankie dat u woord na soveel eeuwe steeds vir ons betekenis het, dat ons het steeds kan oordink en kan gaan toepas in ons levens. Here, en kan sê, wat sê dit vir ons vandag in 2022 Desember? Here, met 'n nuwe jaar wat voorlê, wat vra dit van ons? Hoe gaan ons ook as kerk, as gemeente, ons lewe inrig volgens u woord? Maar hoe gaan elkeen van ons as u disippels, as u kinders, dit uitleef in die wêreld waar ook al ons elke dag is? Waar ons werk, waar ons ontspan, in ons gesinne, hier en in hierdie kerstyd ook in ons families. Hoe gaan ons u woord uitleef? Hoe gaan ons u liefde en u genade vir ons medemens wys? Help ons om vanoggend iets van u woord opnuut te verstaan. O Heilige Gees, kom en breek u woord oop in ons. Amen.
Wat gebeur as mense die Here dien? Wat gebeur in iemand se lewe wanneer hy of sy hulle harte vir die Here gee? Wanneer God die koning van jou hart word? Hoe verander mense se lewens, maar ook die lewens van mense rondom hulle as Jesus die koning is? Hoe lyk dit waar God regeer? Hierdie is baie belangrike vraag vir die kerk van die Here, juis in Adventtyd, juis in hierdie tyd wat ons vier, dat Jesus mens geword het en onder ons kom woon het. Want die vraag is, maak dit enigszins een verskil in mense se lewens en in die wêreld waarin ons lewe? Die blye tyding, die goeie nuus, het dit, behoort dit die wêreld te verander. Ook ons as kerk, as gemeente, maar elk een van ons persoonlik is draers van hierdie goeie nuus. Ons neem dit as ware in die wêreld in. Daarom neem ons 'n voorspoedige nuwe jaar vir die wêreld. Wat sal dit beteken as ons as kerk, as God se kinders vir iemand 'n voorspoedige nuwe jaar toewens. Voorspoed en vrede in 'n stikkende wêreld. Wat sal dit vir mense beteken? Die vraag wat ons kan vra is, hoekom sien ons so min daarvan in die wêreld vandag? Wat beteken die woorde 'n voorspoedige nuwe jaar vir jou persoonlik? Vir ons as gemeente, vir die kerk van die Here. Wat beteken dit as ons dit vir mekaar toewens en toebid, daarop hoop op 'n voorspoedige nuwe jaar wat hopelik dalk net beter is as die een wat verby is? Gaan dit vir jou dalk net oor persoonlike voorspoed? Goeie gesondheid, vreugde en geluk vir jou en jou naastes? Natuurlik is om 'n voorspoedige nuwe jaar vir iemand toe te wens juis dit, maar is dit nie ook soveel meer nie? Is dit nie ook om te bid dat mense met rus en vrede sal kan leef nie? Vergenoeg en tevrede. Vir Israel, vir wie hierdie gebed vir die koning geskryf is, vir hulle het dit juis afgehang van hulle koning, soos jy kan agterkom in die psalm. As die koning goed regeer het, kon die Israeliete vrede en voorspoed ervaar. Daarom dat die psalm so mooi bid vir die koning. Want as die koning reg regeer, sorg dat reg en geregtigheid geskied, dan kan elkeen rustig woon in die land wat die Here hulle God vir hulle gegee het. Vir Israel het dit echter nooit eintlik goed uitgewerk nie. Want selfs die beste menslike konings wat hulle gehad het, het voete van klei gehad, het foute gemaak. En toe Jesus kom, die koning van die konings, die Here van die heersers, het hulle hom nie raak gesien nie. Vir die godsdienstleiers wat so behep was met hulle eie mag, met hulle eie posisies, was Jesus net 'n lastige moeilikheidmaker. Hulle het niks verstaan of wou niks verstaan van God se onderste bo wêreld nie, waar eerste is laaste is en laaste is eerste, waar iemand wat iets wil wees, eintlik moet sê, ek is niks en ek dien julle. Konings, het hulle gedink, word gedien. En hier kom Jesus en hy bedien. En hy leer sy volgelinge, gaan en maak julle ook so. Dis hoe werklike koningskap lyk, as ons mekaar bedien met die liefde van die Here. Die vraag is, wil ons ons naaste en mekaar so dien, soos wat Jesus gedien het? Want indien ons dit sou doen, indien ons sou volg in Jesus se voetspore, indien ons wel die koning van die konings se beleid sou uitleef,
Indien ons Psalm 72 se woorde en wense sou probeer waar maak in die wêreld vandag as kerk, dan sal dit mos 'n verskil maak. Luister wat spel Psalm 72 uit. Reg en geregtigheid vir die armes, die verdruktes, die hulpeloses. In hierdie wêreld waarin ons lewe, waar ons elke dag lees van nog 'n vrou, nog 'n kind, nog 'n baba wat vermoor of verkrag is of doodgeskiet is. In hierdie wêreld waar ons regering net 16 dae van aktivisme teen geweld teen vroue en kinders aankondig, terwyl dit 'n hele jaar voortdurend moet aangaan. In hierdie wêreld waar mense wat juis iemand anders moet beskerm, moet lief hê, waar so iemand juis daardie persoon naaste aan hulle seer maak. In hierdie wêreld waar miljoene mense ly as gevolg van sinlose oorloë, want is nie net in die Oekraïne waar daar oorlog is nie. Waar miljoene Christene vervolg word vir ons geloof, sal dit mos 'n verskil maak. As ons opstaan en bely dat 'n kind gebore in 'n stal net so bietjie meer as 2000 jaar terug. Ook 'n kind wat reeds vroeg in sy lewe moes vlug vir sy lewe. 'n Kind wat verdrukking en bespotting ervaar het, uiteindelik sterf aan 'n kruis as 'n veroordeelde, saam met misdadigers getel. Ag geliefdes, dis hierdie kind. Dis hierdie kind van wie die engelekoor gesing het. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore. Die een wat uitkoms en bevryding sal bring. Ja, vertroosting sal bring. Hy is gebore. God het mens geword, onder ons kom woon. En daarom is dit 'n voorspoedige nuwe jaar. Daarom moet ons vanoggend vir mekaar vra, hoe lyk dit daar waar God regeer? Hoe lyk dit as ons as kerk sy koninkryk uitleef elke dag? Hoe behoort ons as God se kinders te lewe in die aangesig van nood, pyn, lyding en verdrukking? Maar kom ons kom terug by die Psalm. Hierdie psalms was liedere wat Israel gesing het. 'n Koningspsalm, Psalm 72, waarskynlik geskryf deur Dawid, alhoewel dit aan die begin sê van Salomo, maar dalk geskryf vir Salomo by sy inhuldiging as koning. Dalk in die geskiedenis meermale deur Israel gesing by die inhuldiging van nuwe konings, hulle wense vir hulle koning. Maar dalk lyk dit vir jou vandag heeltemal te veel na wensdenkery. Want geen koning, geen aardse heerser is so wonderlik soos wat die Psalm beskryf nie. En ons kan dit vir hulle wens, ons kan dit vir hulle toebid, maar sien ons dit werklik in die wêreld vandag? Of is dit net blote idealistiese praatjies? Of is dit werklik wat God vra? Is dit wat God verwag? Is dit hoe God die wêreld verbeeld, waar sy liefde en sy genade en sy reg en geregtigheid seëvier? Luister mooi na die woorde van die Psalm, hoe dit bid, geregtigheid vir almal, veral vir die anderdaak, voorspoed vir almal, veral vir die armes, vrede vir almal, veral ook vir die skepping. Harmonie, dat mense kan floreer, dat alles in die skepping kan floreer, alles werklik voluit kan leef. Die Hebreëse woord wat die Psalm gebruik is shalom, wat dikwels net vertaal word met vrede, maar is soveel meer as vrede. Dis 'n toestand van ware vrede, dieper innerlike vrede wat God gee. Nie wêreldse vrede wat bewaar word met wapens van massa vernietiging nie. Terwyl nasies en magsigtige heersers arm druk oor wie gaan wat kry,
lei mense elke dag. Daar die brose vrede in die wereld wat in een oogwink kan verdwijn, wat mense met wapens moet probeer beskerm. Die shalom waarvan die Bijbel praat, gaan oor iets heeltemal anders. Dit gaan oor reg en gerechtigheid en voorspoed en vrede vir almal, maar is nie die een of die ander nie. Dis die totale prentjie. Die een geskiet nooit ten koste van die ander nie. Hoe dikwels sal mense voorspoed sien as dit wat net vir 'n paar mense dalk geld ten koste van ander. Die uitbuiting van sommiges wat kan lei tot die voorspoed van 'n paar. Ook die wêreldse idee van voorspoed wat so verwronge is. Dat ons kan sê voorspoed beteken baie geld in die bank, 'n groot lekker huis, goeie voertuie, 'n heerlike vakansie by die see dalk en ook as 'n kant aantekening daarom die goeie gesondheid om die vrug van ons voorspoed te kan geniet. Ek dink die voorspoedige lewe wat God vir ons wil gee, is so anders. Dis daar die dieper innerlike wete, God is by my en dis genoeg. Dit kan goed gaan, dit kan sleg gaan. Ek ervaar nog steeds God se vrede. Daar die vrede wat ons help om die klein dingetjies raak te sien. Jannie de Tooy is 'n pragtige lied as hy sing, eenvoud is die vreugde van die lewe. Dis gee en neem net wat daar is, dis dankbaar eet aan elke skewe snytjie brood wat liefde is. Voorspoed is as ons mekaar onvoorwaardelik kan lief hê en kan vergewe en vir mekaar kan omgee en elke mens op hierdie aarde kan sien as 'n mens, as iemand wat God se liefde nodig het. Daarom dink net vir 'n oomblik, wat beteken die woord voorspoed vir jou? In hierdie wêreld wens ons vandag vir mekaar 'n voorspoedige nuwe jaar toe. En ek wonder, hoe gaan dit lyk as ons as kerk dit tot uitvoering bring waarvoor hier gebid word vir die koning? Ons wat ook profete en priesters en konings in diens van God is. Ons kan mos nie net agteroor sit en sê, dankie tog, ons is gered en lekker Kersfees vier en sing geskenke met Kersfees en almal is bly, maar die wêreld lyk soos dit vandag lyk nie. Ons mag dit nie vergeet nie. Ons mag nie terwyl ons Kersgeskenke oopmaak en aansit by 'n Kersmaal, vergeet hoe lyk die wêreld nie. Ons as kerk en as gelowiges moet en behoort 'n verskil te maak. Die Psalm vra van ons, as dit ons koning is, as julle vir God as koning erken, wat behoort ons te doen? Wat is die taak van die kerk? Wat is die taak van die koning se kinders? Die Psalm sê die volgende, dit is om mense te bevry van onderdrukking. Dis om te sorg vir behoeftiges, die armes en die swakkes. Dis om te sorg dat die natuur kan floreer. Dis om voorspoed en vrede vir almal te bewerkstellig. Dis om reg en geregtigheid vir almal te laat geskiet. Is dit moontlik? Is dit waarlik moontlik om dit uit te voer of is dit bloot onuitvoerbaar? Natuurlik dink ek sal ons almal wil deel wees van so 'n koninkryk waar daardie dinge gebeur, waar God se vrede en God se geregtigheid altyd heers. Maar is dit nie te idealisties selfs vir die kerk van God nie? Kan ons dit van ons gemeente verwag? Is dit bloot net 'n prentjie van God se goeie skepping? Of is dit werklik hoe hy wil hê dat dit moet wees?
dat ons in hierdie gebroken wereld een visie van Godse koninkrijk zal gaan uitleef, zal gaan waarmaak. Ik denk in een zekere zin is het goed dat ons denken is onmoontlik. Dat ons denken ons kan dit niet doen nie. Want is juist op daar die punt waar ons besef ons kan het niet zonder die Here doen nie. Dis net met Godse liefde in ons harte wat ons dit tot uitvoering kan brengen. Als ons als kerk in eie kracht het gaan probeer doen, of dalk net om onszelf op die skouer te kan klop en te sê, ons het vir soveel mense kos gegee en ons het soveel mense daarmee gehelp en ons het dit of dat gedoen, maar het gaan nie oor die Here nie, en het gaan nie oor sy liefde nie, dan baat dit ook niks. Mag het ook nie net window dressing wees nie, dat ons maar net maak, alsof ons met ons kersproject en met ons kospakkies soveel mense help nie. Maar dat het regtig uit die diepte van ons harte kom. Geliefd is die koning, vir wie hierdie psalm bid, daar die koning het gekom. Maar het was heeltemal anders as wat die wereld verwacht het. Een man en een vrouw, uit die kleinste en onbelangrijkste stam word gekies as hierdie koningse aardse ouders. Hulle was nie rijk nie, hulle was nie invloedrijk nie, hulle was juist arm. Maria moet in een stal geboorte skenk. Ja, daar is een engelekoor wat prachtig sing, maar hulle sing vir een klomp vuil skaapwachters iewers deur in die veld, waar niemand anders dit hoor nie. Wanneer die sterrekijkers uit die ooste kom en foutiewelik in Jerusalem stop, want hulle dink mos dis waar die koning behoort te kom, maak hulle die machtige Herodes so kwaad, dat waarschijnlijk honderde machteloze babietjies sterf aan sy hand. Dat Jozef en Maria na Egypte toe moet vlug, en dat as hulle terugkom, hulle eerder kies om in die achterlijke dorpie Nazareth te gaan bly, waar Jesus die eenvoudige timmermans leven van zijn pa ook aanleer. Die koning het gekom. Recht deur sy aardse lewe het Jesus mense vrygemaak. Siek mense, mense wat uitgestoot is tot op die rand van die samenleving, arm mense, kinders, vrouwe, vrouwe wat niks het nie. Niks kan teruggeen nie, niks kan doen nie, soos die vrou by die put, wat vir Jesus water gee. Maar toch ook het Jesus machtige Nicodemusse vrygemaak, hulle wat in die nacht na hom toe gegaan het, omdat hulle bang was vir hulle mede-fariseers. Ook rijk, maar geestelik arm, Saggeuse, het 'n plekkie aan Jesus se tafel. En wanneer Jesus in die tempel die tafels omgooi, die offerdiere se hokke oopmaak, sodat hulle ook vry kan wees, dan praat hy met die volk oor reg en geregtigheid, dat armes nie uitgebuit moet word nie, en dat die hele skepping moet kan floreer. Daarom, geliefdes, mag ons in hierdie kerstyd nie net vir mense 'n voorspoedige nuwe jaar toewens, en dis klaar nie. Maar mag ons die voorspoedige nuwe jaar as ware uitleef in mense en in mekaar se lewens, in die wêreld rondom ons, in die natuur. En mag hierdie advent hoop en vrede bring vir die wêreld. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus Christus, Seun van God, wees ons genadig. Here, terwyl hierdie boodskap dalk onmoontlik klink, Here, terwyl ons so graag 'n voorspoedige nuwe jaar wil beleef, Here, is ons die agente wat dit kan bring. Here, is ons, u kinders, u gestuurdes,
wat hierdie voorspoedige nieuwe jaar naar die wereld toe kan neem. En Here, sal ons beleef, glo ek, dat hoe meer ons het doen, hoe meer ons in liefde en in genade en in deernis gaan leef, hoe meer ons die voorspoedige nieuwe jaar vir mense en vir die natuur gaan gee, hoe meer gaan ons het ook self ervaar. Here, want die liefde is daar die een ding in die wereld wat nooit minder wordt nie, maar wat net meer wordt, hoe meer ons dit vir mekaar gee. Here, help elk een van ons en help die gemeente om juist dit te gaan doen. Amen. Geliefdes, ons is nou bevoorreg om een paar persone as kerkraadslede te bevestig. By ons vorige kerkraadsvergadering is verkies tot kerkraadslede Marianne Kritzinger, Yvette Albertse, Herman Wolf, Laumerie Kiesner, en Marleen Stein. As net drie van hulle vanoggend hierso, die ander twee sal op een later stadium bevestig word, maar ek wil graag vir julle net die formulier voorhou vir wat het beteken om ook so in Godse dienst te staan. God het van die begin af mense geroep en in dienst gestel om sy koninkryk uit te bou. Net so het Jesus ook mense geroep om sy werk op aarde voort te sit. Sy woorde aan die disippels was: soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Diegene wat hy roep, is gawes aan die gemeente. Hierdie persone se taak is om die gemeente toe te rus vir hulle dienswerk en vir die opbou van die liggaam van Christus. En so kan elke gelowige sy of haar funksie in die liggaam vervul. Want dis die wonder van Godse dienswerk, is nie net 'n paar mense wat hy roep nie. Maar hy wil ook hê elk een van ons moet ons dienswerk, ons funksie in die liggaam vervul. Die kerkraad het deur afkondiging twee keer bekend gemaak wie tot ouderlinge en diakens verkies is, en aangesien daar geen beswaar ingebring is nie, aanvaar ons die goedkeuring van die gemeente en gaan ons nou hierdie persone in die amp bevestig. Ek vra dat na vore sal kom Marianne Kritzinger, Laumerie Kiesner en Marleen Stein. Julle kan sommer net hier voorkom staan. Geliefdes, julle in besonder, maar ook elkeen van ons. Die Here het elke gelowige as profeet, priester en koning gesalf met die doel om in die alledaagse lewe en ook binnen die gemeente tot eer van God en tot diens van sy koninkryk te leef. Om hierdie rede was daar nog altyd gelowiges wat gedien het en met hulle gawes betrokke was in die gemeente. Deur julle verkiesing as kerkraadslede gee God aan julle die geleentheid om julle liefde vir hom konkreet uit te leef. En in die proses sal julle ook verder geestelik groei en ervaar dat God julle talente versterk. Julle is verkies as ambtsdraers van die gemeente en moet dus op een baie besondere manier leiding neem in die gemeente. Ja, dit is ook een groot verantwoordelikheid. Uit die Bybel is het duidelik dat de ambtsdraer bekend moet wees as iemand met een lewende geloof, wat in alle tye betrouwbaar is. Julle lewe moet hiervan getuig. Julle moet ook ijverig en voorbeeldig meewerk aan die uitbreiding van Godse koninkryk. En julle moet ook bereid wees om voortdurend verder toegerus te word, sodat julle die werk waartoe julle geroep is, na die beste van julle vermoë en tot eer van God kan doen. As gemeente, en dis ook belangrik dat ons weer hier is as getuies, beloof ons om aan julle ons respek en samenwerking te gee. Ons onderneem ook om vir julle te bid en julle in gebed aan die Here op te dra, en ons sien met verwagting uit na God, hoe God ook deur julle en deur die kerkraad en deur die gemeente gaan werk en een voorspoedige nieuwe jaar vir die wereld gaan bring. Ek wil nou vra dat julle opreg op die volgende vraag sal antwoord. Is jy daarvan oortuig dat God self jou deur sy gemeente tot hierdie besondere diens geroep het? Aanvaar jy die ouwe en die nieuwe testament as die enigste onfeilbare woord van God
en as die volkome leer van die verlossing, en verwerp jy alle leringe wat daarmee in strijd is. Beloof jy om jou amp volgens hierdie leer getrou te vervul, en aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelijkheid het om jou te help, dat jy op die rechte pad sal bly. Lou Marie, wat is jou antwoord? Mariana? Marileen? Geliefdes, slaan ag op mekaar en op Godse woord, en ook op mekaarse lewe en belydenis, en ons dra mekaar saam in liefde aan die Here op. Gemeente, ontvang hierdie kerkraadslede as gestuurdes van die Here, bid vir hulle en werk saam met hulle, sodat Godse koninkryk kan kom. Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie dat u steeds mense roep en steeds mense gebruik in u diens. Here, dankie dat daar een kerkraad is en een gemeente is, Here, wat ook hier in Stellenbosch, Here, as u gesante, as u gestuurdes optree. Here, dankie vir kerkraadslede wat hulle tyd gee daarvoor om saam te werk en al hierdie dinge moontlik te maak, Here, sodat ons waarlik u gemeente kan wees wat u wil op aarde volbring. Here, seën hierdie kerkraadslede, elke kerkraadslid, Here, en seën u gemeente in Jesus naam. Amen. Dankie. Geliefdes, ons het nou die voorreg om die Here te dien met ons liefdegawes. As ons nou noot vir noot gespeel het, sou ek nou gevra het julle die liedjie erken wat Wienand gespeel het. Dankie Wienand vir eenvoud, is die vreugde van die lewe. Geliefdes, net een of twee dinge uit die welweek. Eerstens, een groot dankie vir allemaal wat bygedra het tot die kersprojek. Die kersprojek gaan eintlik nog steeds aan, maar ons het verlede woensdag 84 kospakkies gepak en uitgedeel, 150 lekkergoedpakkies, wat saam met voedingsaksie uitgaan na die kinders hier op die dorp, en 44 geskenkbottels met koekies vir die personeel van Geluksoord en Syfjels. Daar is ook toiletware, skoonmaakmiddels en allerhande goeders ook nog gestuur na verskillende instanties, en daar op die tafel sal julle sien, daar lê ook skryfbehoeftes. Ons fokus nou ook vooral op skryfbehoeftes, wat ons dan volgende jaar ook vir die behoeftige kinders gee, wat weer moet skool toe gaan en weer al hierdie goed by mekaar moet kry, en ons weet allemaal hoe baie dit kos. So wanneer u nog iets wil bring, is u gerus welkom
om het daar op die tafel neer te sit. Die hele kersttyd focus ons nog op die kersproject. Dan is daar een paar dienstgeleenthede wat jy in die welweek ook sal sien daar op die achterblad. Ons benodig blommerangskikkers, hulp bij ons Koinonia Café, is maar net om thee en koffie te maken en te skink, en ons voertuigpatrolie bediening. Julle sou gesien het, Glomeli is hier buiten en pas ons karre op terwijl ons hier binnen is, dat daar nou nie weer karre wegraak nie, maar as daar ook persone in die gemeente is wat wil help, daarmee kan julle ook die kerkkantoor enige tyd skakel. Ons sê geluk aan die persone wat vandag verjaar, is Chris Jones, René Smits, Meiring van de Merwe en Anton van Niekerk. En as daar van u is wat dalk in die week verjaar, mag dit vir jy besondere geseende nieuwe levensjaar wees. Dan sommer net ook een advertentie vir volgende Sondag. Julle sal weet, dis nou kersttyd en ons kry so af en toe iemand om vir ons te kom preek. En Marleen, wat vanoggend bevestig is hier, sy is ook een dominee. So dit is wonderlik om nog een dominee in die gemeente te hee, en sy gaan volgende Sondag die woord bedien, en ek sien baie uit om ook na haar te luister, en nooi julle allemaal ook uit om na haar te kom luister volgende Sondag. Dan sal julle ook sien, die 2023 jaarprogramme is beskikbaar by die kerkkantoor, so as jy nog nie een almanak gekry het nie, kom haal dit gerus deur die week, en dan ook die tafel daarvoor waar ons ingekom het, die nietste welgelegeners, wat al die gemeente nies en prachtige foto's bevat, neem gerus ook een daarvan. Geliefdes, ons slotlied is die welbekende en prachtige Stille Nacht. Kom ons staan en ons sing het saam. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee.